Ai baie welkom. Baie dankie dat u saam met ons inskakel vir vandag se bespreking van ons les. Ons kyk hierdie kwartaal, die 4de kwartaal na temas in die evangelie van Johannes. In hierdie week is ons by les 2, Tekens van goddelikheid, 5 tot 11 Oktober. En vandag kyk ons na Woensdag, 9 Oktober se les, die genesing van die man wat blindgebore was, deel 2. Ontriet teksvers vir hierdie week is in Johannes 11 vers 25 en 26. Ek glo u kan dit al klaar opsê. Kom ons lees. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe; wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Dis Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorslag dat ons het om hierdie lesie saam te bespreek, om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Here asb. dat U ons insig sal gee in U woord. Mag U Gees ons lei. Raak asb. my verstand en my lippe aan. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Weer eens baie dankie dat jy inskakel. Baie dankie vir elkeen van julles gebede en julle mooi boodskappe. Baie dankie ook vir elkeen wat die duim op nie druk ons op daardie manier ondersteun die share knoppie. Jy help ons waarlik om hierdie bediening verder uit te brei. Baie dankie ook vir elkeen wat 'n finansiële bydrae maak. Ons bankbesonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Ons is vandag by Woensdag 9 Oktober, die genesing van die man wat blindgebore was, deel 2. Die les vra ons om kyk na Johannes 9 vers 17 tot 34. Hulle vra watter vrae het die leiers gevra en hoe het die blinde man gereageer? Nou ons sal onthou in gister se les het ehm um, Jesus verby 'n man gekom wat blindgebore was. Sy disipels vra hom toe: "Ehm um, jyre is hy blindgebore as gevolg van sy uh ouers se sondes of sy eie sondes?" dises fond niemand se hond, dis maar sodat God verheerlik kan word en dan maak Jofa dises ehm um, klei met spuug. Hy spuug op die grond, maak klei smeer en hy sê vir hom gaan was en hy's genees. En die mense is verbaas en hulle vat hom na die Fariseërs toe en die Fariseërs het 'n groot probleem want hierdie het op die Sabbat gebeur. En ons gaan dan nou vandag verder kyk in hierdie Uh, gebeurtenis wat in Johannes 9 opgeteken is. Nou kom ons lees dan nou Johannes 9 vers 17 tot 34. Weer sê hulle vir die blinde man: "Jy wat sê jy van hom, aangesien hy jou oë oopen het?" In 'n antwoord: "Hy is 'n profeet." En die Jode het dit nie van hom geglo dat hy blind was en siender geword het nie, totdat hulle die ouers geroep het van hom wat siender geword het. En hulle vra hulle en sê: "Is dit julle seun van wie julle sê dat hy blindgebore is? Hoe sien hy dan nou?" Sy ouers antwoord hulle en sê: "Ons weet dat hy ons seun is en dat hy blindgebore is. Maar hoe hy nou sien, weet ons nie. Of wie sy oë oopen, dit weet ons nie. Hy is self oud genoeg vra hom. Hy sal vir homself praat." Dit het sy ouers gesê omdat hulle bang was vir die Jode, want die Jode het al ooreengekom dat As iemand hom as die Christus bely, hy uit die sinne groote verband sou word. Daarom het sy ouers gesê, hy is oud genoeg vir hom. Hulle roep toe vir die tweede keer die man wat blind was en sê vir hom: "Gee aan God die eer, ons weet dat hierdie man is sondaar is." In 'n antwoord dan sê: "Of hy 'n sondaar is, weet ek nie. Een ding weet ek, dat ek blind was en nou sien." En hulle sê weer vir hom: "Wat het hy vir jou gedoen?" Hoe het hy jou oog oop? Hy antwoord hulle: Ek het julle dit al reeds gesê en julle het nie geluister nie. Waarom wil julle dit weer hoor? Julle wil tog nie ook sy disippels word nie. Hulle skelm toe uit en sê: Jy is se disipel van daardie man, maar ons is disippels van Moses. Ons weet dat God met Moses gespreek het, maar wat hom betref, ons weet nie van ware is nie. Die man antwoord en sê vir hulle: Hierin is tog iets wonderliks dat jy nie weet van waar hy is nie en hy het my oë geopen. En ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand Godsvreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Vans ouds af is dit nie gehoor dat iemand die oë van 'n blindgebore mens geopen het nie. As hy nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie. Hulle antwoord en sê vir hom: "Jy is heeltemal in sondegebore." en leer jy ons en hulle het hom uitgeban. Nou hierdie gedeelte begin met hierdie vraag oor sonde. Here, is dit sy sonde of sy ouers se sonde? En dan betwyfel die fariseërs Jesus wat hom gesond gemaak het sy sy goddelikheid of dat hy dit uit godheid gedoen het, want hy het dit nou op die Sabbat gedoen volgens hulle hulle siening het hy sabbat gebreek. Maar dan eindig hierdie gedeelte waar hulle weer na sonde verwys. Hulle sê vir hom: "Maar jy is heeltemal in sonde gebore." Nou die lesie sê hiersom: Die blinde man begin meer en meer sien, nie net fisies nie, maar ook geestelik, soos wat sy dankbaarheid teenoor en sy geloof in Jesus groei. In teenoorstelling hiermee word die fariseërs meer en meer blind. Eerstens Omdat hulle oor Jesus verdeeld is en dan omdat hulle nie weet waar hy vandaan kom nie. Het julle dit opgelet toe ons hierdie gedeelte gelees het? Het ons baie duidelik gesien dat eers sê hierdie man, nee ek weet nie wie hy is nie, weet nie van waarof hy kom nie, ek weet nie waar hy is nie. En later sê hy maar hy's 'n profeet. Later sê hy maar hy's wonderbaar. Hy moet van God af wees want so iets kan nie deur 'n gewone mens gedoen word nie. So sy geloof, soos wat hulle hom vra, begin hy al hoe meer en meer te besef maar hierdie is 'n besonderse mens. Maar hoe meer en meer daar bewyse vir hulle gegee word, hy was werklik blind geweest, hy is blindgebore. Glo hulle al hoe minder en minder, word hulle al hoe meer en meer blind. Waarlik sien ons weer Jesus is die lig van die wêreld. Hy is nie net die lig van die wêreld wat die son geskaap het nie. Hy sien nie die lig van die wêreld wat die oog geskaap het nie, maar hy verlig ons harte, hy verlig ons verstand en hy versterk ons geloof as ons net in hom vertrou. En dan die misterieuse oorsprong wat die blinde man wat nou kan sien wat genees is sê, maar die feit dat jy nie weet van waar af hy is nie, is tog 'n fantastiese ding, dis 'n wonderlike ding. En ons weet dat daar word in Hebreërs 7 genoem dat Jesus is van die uh priesterorde van Melkisedek. En van Melkisedek word gesê dat hy geen geslagsregister het nie, geen voorouers nie. Ehm um, en hy is die koning van vrede. En dan het ons gesien dat hierso word ook weer eens die Mosesfiguur opgebring in hierdie hoofstuk. Onthou uh, ehm met die vermeerdering van die brood toe die 5000 mense gevoed was het hulle gesê hy is die een wat sou gekom het en dit is die profesi wat Moses gegee het wat sê een wat is soos ek is sal kom en dit was natuurlik 'n na Jesus verwysing nie sien ons weer sê die fariseërs ons is die disippels van Moses so weer kom Moses hierso op En um ongelukkig sien ons dat daar is baie wat die duisternis meer liefhet as die lig, maar dankie Vader, daar is ander wat gelowig gereageer het. Die lesie sê hierso: Die geestelike blindheid van die godsdienstige leiers is vreeslik kommerwekkend. 'n Bedelaar wat eers blind was, verklaar nou. Van ouds af is dit nie gehoor dat iemand die oë van 'n blindgebore mens geopen het nie. As hy nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie. Het ook kan die godsdienstige geleiers, die geestelike leiers van die nasie, hulle wat eerste moes wees om Jesus te herken en hom te aanvaar as die Messias, dit nie insien nie of liewer hulle wil dit nie sien nie of insien nie. Hierdie is 'n kragtige waarskuwing oor hoe ons harte ons kan bedrieg. Kom ons kyk nou na die vraag aan die einde van die dag. <coughs> Die lesie vra ons om kyk na 1 Korintiërs 1:26 tot 29 en dan vra dit hoe pas dit wat Paulus in hierdie skrifgedeelte skryf by die toneel hierbo in? En hoe is dieselfde beginsel selfs nou nog van toepassing? Kom ons lees 1 Korintiërs 1:26 tot 29. Dit lees: Want let op julle roeping, broeders, Julle is die baie wyse na die vlees nie, nie baie magtig is nie, nie baie edel is nie. Maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat oneedel is by die wêreld en wat verag is, het God uitverkies en wat niks is nie, om wat iets is tot niut te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Nou wat dit basies Paulus basies hieros so sê is Paulus sê dat daar's baie slim mense, daar's baie geleerdes. Maar dis juist daai geleerdes wat met 'n probleem sit. Mense kan amper sê hulle is te slim vir hulle vir hulle eie beswil. Die Here het die eenvoudige, die gewone, die onwyse gebruik om sy heerlikheid te wys kyk net met die geboorte van Jesus. Hy is nie verhef nie, hy is nie verhoog deur in 'n paleis geboorte te word nie om in alle glorie van die hemel af neer te daal nie. Maar hy is in 'n stal, in 'n krib neergelê. Ehm um, twee arm ouers wat mense nie reg baie geken het nie, wat nie nie baie bekende mense was nie. Of Jesus het hulle Engels sê famous was nie. Die Here kies die eenvoudige. As jy kyk na um Sister White, daar die Here weer eens iemand gekies wat nie 'n so ordentlike skoolopvoeding gehad het nie. En so die Here my ook gebruik. Ek wat nie die tyd gehad het om ver te gaan studeer nie, nie skool kon klaargemaak het nie. Het die Here my gebruik om vandag te kan preek, om vandag Bybelstudies te gee, om 'n onderwyser te wees aan soveel mense. En dit is ook weer vir my uh, wonderlik dat die Here 'n een eenvoudige ou soos ek kan gebruik. So ek dink die die punt wat die baie sterk deurkom is. Ons sê so maklik. Nee, ek is nie in staat nie. Nee, ek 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 kan nie goed praat nie. Nee, ek het nie die regte woorde nie. Julle is getuies van hoe ek baie keer oor my woorde struikel. En as jy wil moet sien hoe baie ek hierdie videos moet edit en my foto moet uithaal. Moenie sê die Here kan nie my gebruik nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek het nie die vermoë nie. Dit is juist die eenvoudiger wat die Here gebruik. Ek vat die ehm um, die lesing of die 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 preek wat ons nou gehad het verlede week met oom eh uh, Freddie eh uh, van Erlinde. Hy is nie 'n baie welsprekende mens nie. Ehm um, daar's baie ander predikers, sprekers wat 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 dinge baie baie beter kan oordra. Maar God gebruik hierdie eenvoudige man. Hierdie man wat praat soos ons alledaagse mense. En ek sou julle sê mense gee hulle harte vir die Here, mense word gedoop daar waar hierdie man gaan spreek het. So weereens moenie dink of staat maak kom ek stel dat sou moenie staat maak op eie vermoë nie maar vertrou die Here dat die Here selfs deur jou baie mense na hom toe kan bring groot werk kan doen bye bye dankie dat julle saam geluister het voordat ek bye sê kom ons sluit dit dees af met gebed Hemelse Vader baie baie dankie dat ons kan sien dat U selfs iemand soos ek kan gered Dankie dat ons kan weet Here dat U nie staat maak op ons kwalifikasies of ons vermoë nie. Maar Here dat U ons die krag gee, dat U ons die vermoë gee. Ons is gereed is om te gaan. Dankie mosse Here. Dat U nie 'n spesiale plek het vir rykes of vir slimmes nie. Dat selfs ek 'n plek in U koninkryk en deel kan wees van die redding van siele. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam gekyk het en saam geluister het vandag. Tot volgende keer. God se regte seën.